die Here. Ek verwelkom u vandag by ons diens. Mag die Here u ryklik seën vir al die van u wat by die huis is. Ons maak juist hierdie opname sodat u by die huis ook kan inskakel by die gemeente se diens en wat die Here besig is om te doen vir ons in hierdie tyd. En my doel vandag is om jou te bou, om jou aan te moedig, om jou te motiveer, om al jou vertroue op die Here Jesus Christus en sy alvermoë te plaas. Kom ons bid saam. Baie dankie Here dat ons weer op hierdie rustdag, die dag van die opstanding, die dag van die Here, prys en lof en eer en aanbidding aan u kan bring. En ons wil u van harte loof, Here, vir die grootheid, die goedheid en die liefde vir ons. Ons dankie dat u ons duur gekoop het met die bloed van ons Here Jesus Christus. En deur die bloed ons toegang verkry het, vrymoedigheid om te kom na die troon van genade, om op die regte tyd gehelp te word en barmhartigheid te vind. Ons dankie vir u woord wat ewig waar is, en u beloftes wat wettig gegrond is en vas staan. En Here, so kom ons dan vandag in ons persoonlike hoedanigheid en ook as 'n gemeente om u alle prys en lof en eer te gee en te vra dat u Gees ons sal saambind, saamtrek, ons sal behoed en bewaar en beskerm, en dat u hand van liefde en genade altyd deur oor ons sal wees. Ons vertrou hierdie diens en boodskap aan u Heilige Gees toe om ons te lei daarin. Here, u weet ook wat ons nodig het voordat ons nog vra. En ek bid Here dat daar geloof en vertroue opgewek sal word deur die Gees in ons harte tot eer van u naam. Seën ons Here klein en groot, ons kinders, ons families, ons bejaardes, Here, sluit ons in hierdie liefde van U, in Jesus naam, amen. Loof die Here, ek is opgewonde oor die genade en die goedheid van die Here, en dat ons weer na die skrifte kan gaan, om vir U 'n lewegewende woord van bemoediging en versterking te gee. Daar is 'n Psalm 28 vers 6 en 7, wat deur die jare vir my ontsaglik baie beteken het, en ons het ook dit deentjie gegee, en ons sing het in die kerk, en die skrifie sê daar in vers 6, geloofd sy die Here, want hy het die stem van my smekinge gehoor, die Here is my sterkte en my skild, op hom het my hart vertrou, en ek is gehelp. Daarom jubel my hart en sal ek hom loof met my gesang. Halleluja, prys die Here. Ek wil u net aanspoor vandag om met u hele hart op die Here te vertrou. Hy wat glo en vertrou, sal nie beskaamd staan nie. Prys die Here. Hebreërs hoofstuk 11 vers 6 sê vir ons, en sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Want hy wat tot God gaan moet glo dat hy is en 'n beloner van die wat hom soek. Loof die Here. Die skrifte bevat die openbaring van God en die geskiedenis vertel ons dat as God jou steunpunt is en jy doen wat hom behaag, sal daar vir jou verhoring wees volgens sy wil en sy plan vir jou lewe en omstandighede. En daarom moedig ek jou aan om God op sy woord te neem, sy beloftes te koester en vas te hou in jou hart. Want die skrif sê in 2 Korintiërs 1 vers 20, want hoeveel beloftes van God daar ook mag wees, in hom is hulle ja en amen tot heerlikheid van God deur ons. 'N verdere skrif kom in Psalm, hierdie Psalm wat ons nou pas vir u gelees het, en hy sê in vers 6, dat
die Here het my stem van smeekinge gehoor. Smeekinge. Ek dink dit is dalk iets in ons gebede wat nie meer baie plaas vind nie. Ons is meer daarop gerig om te verklaar en te eis en claim it and you'll have it, jy weet. Maar smeekinge is absoluut deel van 'n ontboeseming en 'n erkentenis voor die Here van dit wat jy so nodig het. Ons het 'n hondjie wat vreeslik oulik is. Hy is baie lief vir sy speelgoed en al so meer en hy vermaak my verskriklik, maar hy het 'n baie mooi manier om regtig te vra. Nou, 'n mens moet nou nie jou diere so bederf nie, maar hulle is toch maar baie na in 'n mens se hart nie waar nie. En dan, ou Karool sê, hy is so 'n pikswart hondjie, ek stap altyd met hom en so aan, maar as ons nou eet en hy is in die huis, hy het baie goeie huismaniere, dan sal hy nou hierna toe en daarna toe en so meer, en dan sal hy gewoonlik by Elyn of by my met sy kakebeentjie, die bekkie, so teen jou been sit, jy weet, want hy is maar 'n klein hondjie, en dan kyk hy jou vas in die oë, hy kyk op na jou vas in die oë, en uit sy hele wese sê hy, sien my raak, hey, die ou hondjie, en die mens kan so baie lees uit die natuur en uit die diere, smeekgebede. Hier is 'n hondjie wat sê, sien my raak, en totdat jy vir hom 'n happie gee, en dan sal hy nou weer dit op daai manier doen. Het is vir my so prachtige beeld van smeekgebede. Psalm 25 vers 15 tot 22 is 'n goeie voorbeeld van so 'n smeekgebed deur koning Dawid. En ek lees in die nuwe vertaling, hy sê, my oë is altyd op die Here gerig, want dit is hy wat my voete uit die vangnet sal hou. Sien my in genade aan, Here, want ek is eensaam en verstote. Ek verkeer in die allergrootste nood. Bevry my tog uit my elende. Kyk hoe sleg gaan dit met my en hoe swaar kry ek. Vergewe tog al my sondes. Kyk hoe baie vyande het ek en hoe fel haat hulle my. Beskerm my en red my. Laat my nie beskaamd staan nie, want by U skuil ek. Laat onskuld en opregtheid oor my die wag hou, want op U vertrou ek. O God, red Israel uit al sy nood. Hier sien ons Dawid, 'n gesalfde, 'n man na God se hart, se gebed en smeking. En wat vertel dit vir ons? Dat die gelowige ook dikwels in die bitterste en moeilikste omstandighede verkeer, maar dat die Here hom nooit sal verlaat nie. En dat in sulke omstandighede daar smeekgebede opgerig moet word. Die Here sê, Dawid sê, die Here het die stem van my smeekinge gehoor. As ek terugdink oor my lewe, met my eerste vroukie Ina, en die laaste 4 jaar van haar lewe, het ons deur baie traumatiese verwikkelinge gegaan, met die embolismes wat sy in haar longe gehad het, en later kanker, en daai stryd. Daar was baie keer smeekgebede, en op alles het die Here ons beantwoord. En toe na my huwelik met Elyn in 2005-06 het sy operasie gehad wat baie sleg afgeloop het, septisemia, lank in die hospitaal, 'n lang periode van herstel, en daar was baie smeekgebede. Die Here het op 'n wonderbare wyse vir ons uitkoms gegee en sy is goddelik genees. So, wat ek wil sê is, daar kom tye wat jy nodig het om regtig te bid, regtig op God te vertrou. En Dawid sê in Psalm 28, die Here
is my sterkte en my skild. Halleluja. Ek het nou onlangs hier in April maand 'n boodskap gegee wat sê steun volkome op die Here. Nie net effentjies nie, nie net ligtelik nie. Jy moet met jou hele hart die Here vertrou en op hom vertrou. Koning Dawid het op God getrou en hy was gehelp. Halleluja. Loof die Here. Die mees uitstaande gebeurtenis in Dawid se lewe as 'n man van geloof, dink ek, was natuurlik toe hy Goliat verslaan het met 'n slinger en 'n klip en hy Here vertrou het, sy geloofspraak en dit wat hy vir Goliat gesê het, dit dien alles as 'n verskriklike bron van inspirasie en ek het al baie boodskappe en verwysings daarna gehoor en allegoriese betekenis het rondom dit en dis wonderlik, loof die Here. Maar nou sê Dawid, hy sê my hart jubel en ek sal loof en lof en eer en dank aan God gee in my gesang. Daar is altyd 'n groot ingryp wat moet plaasvind partykeer in 'n mens se lewe en in omstandighede. Dalk is jy nou op daai plek waar jy die hand van die Here so nodig het en 'n antwoord uit die hemel so nodig het in jou persoonlike omstandighede. Ek dink in ons land het ons hierdie ingryp nodig, het ons waarlik nodig dat God vir ons sal deurkom. Halleluja. Loof die Here. Nou, as 'n voorbeeld daarvan in die skrif wil ek u vra om 'n bietjie te lees in Tweede Kronieke hoofstuk 14. Tweede Kronieke hoofstuk 14 en dan lees ons van Dawid, koning Dawid se agterkleinkind Asa. Hy was weer die seun van Abia en Abia was natuurlik die seun van Rehabiam en Rehabiam was die seun van Salomo. So in die geslagslyn af. Hier kom Asa, ons lees daarvan in Tweede Kronieke hoofstuk 14 en luister mooi na hierdie wonderlike gebeurtenis wat hier plaasgevind het. En Asa het gedoen, dis vers 2, wat gedoen wat reg goed en reg was in die oë van die Here sy God. Hy het die vreemde altare en die hoogtes verwyder en die klippilare stukken gebreek en die heilige boomstamme omgekap en aan Juda gesê om die Here, dis Jahwe, die verbondsgod van Israel, die God van hulle vaders te soek en om die wet en die gebod te doen. Ook het hy al die stede van Juda, die hoogtes en die sonpilare verwyder en die koninkryk het gerus onder hom. Hy het verder versterkte stede gebou in Juda, want die land was rustig en daar was geen oorlog teen hom in daardie jare nie, omdat die Here hom rus verskaf het. Daarom het hy aan Juda gesê, laat ons hierdie stede opbou en met 'n muur omring met toringspoorte en grendels terwyl die land nog vry voor ons lê, want ons het die Here ons God gesoek. Ons het gesoek en hy het ons rus verskaf rondom. Hulle het toe gebou en was voorspoedig. Asa het 'n leer gehad wat skild en spies dra uit Juda 300.000 man en uit Benjamin wat die skild dra en die boogspan 280.000. Hulle was almal dapper helde. En Serag die Kusiet, hy natuurlik hier uit die noorde van Afrika, het teen hulle uitgetrek met 'n leer van 1 miljoen met 300 strydwaans. En hy het gekom tot by Maresa. Toe trek Asa hom tegemoet en hulle het die slagorde opgestel in die dal Sefata by Maresa. En Asa het tot die Here sy God geroep en gesê, nou luister nou mooi na hierdie gebed, Here, niemand kan help soos u tussen die magtige en die kragtelose nie.
Help ons, Here, onsse God, want op U steun ons. En in U naam het ons teen hierdie menigte gekom. Here, U is onsse God. Laat geen sterfeling naas U magtig wees nie. En die Here die Kusiete voor Asa en Juda verslaan en die Kusiete het gevlug. En Asa en die manskappe wat by hom was, het hulle agtervolg tot by Gerar. En van die Kusiete het soveel geval, dat daar vir hulle geen herstel moontlik was nie. Want hulle was gebreek voor die aangesig van die Here en voor sy leer. En hulle het 'n baie groot buit geneem. En al die stede rondom Gerar oorweldig. Want skrik vir die Here was op hulle. En hulle het al die stede geplunder en daar was 'n groot buit in. Hulle het ook die tente met die vee oorweldig en kleinvee en menigte en kamele weggevoer. Daarna het hulle na Jerusalem teruggekeer. Wat 'n geweldige groot oorlogsbuit het hulle gemaak. Kyk, as jy daarom met 'n manskappe van 1 miljoen, 300 strydwaens, dis 'n geweldige oormag. Dink nou net aan alles wat jy nodig het om daai leer op die been te hou, hulle te voed, en die agterhoedes en die beplanning en so en van so groot weermag en leermag om op te trek. Gewonder, daar was so geweldige groot buit nie. Loof die Here. Dit is 'n groot oorwinning wat die Here gegee het. Maar let op sy gebed. Hy sê, Here, niemand kan help soos U tussen die magtige en die kragtelose nie. Help ons, Here, onsse God, want op U steun ons. Dis hy volle, vaste vertroue. In U naam het ons teen hierdie menigte gekom. Here, U is onsse God, laat geen sterfeling naas U magtig wees nie. In ander woorde, niemand sal kan sê dit was die of daai of menslike omstandighede of dit of dat nie. Dit kan net God wees. En God moet die eer en die lof en die dank ontvang. Vriende, as ek dink aan hierdie pandemie, is ons ook soort van in 'n swak situasie. Want hierdie pandemie was al 'n oorlog genoem teen 'n onsienlike vyand. En dit is wêreldwyd en dit is geweldig aansteeklik en skadelik. Om nie eens te dink aan die reperkusies wat gaan nog volg en alsovoorts en sovoorts. Ons wil nie daarop uitbrei nie, maar ek wil vandag vir jou sê, ons het ook 'n weermag in hierdie land van ons, van mediese personeel, geneesheere, hospitale, en die oormag van die gevalle maak ons bekommerd, en rondom ons is daar 'n geveg besig om plaas te vind. Al ons kragte en vermoë word en vernuf word in die stryd ingespan, maar vir elke gelowige is daar 'n oorwinning. Want die Here is met ons, halleluja. Elke gelowige het 'n geseënde hoop en troos dat die Here ons sal beskerm as ons in hierdie siekte moet inbeweeg weens welke omstandighede ook al, sal die Here met ons wees in lewe en in dood. Soos Paulus verklaar in Romeine 14 vers 7 tot 9. Hy sê, want niemand van ons leef vir homself nie, niemand sterf vir homself nie, want as ons lewe, leef ons tot eer van die Here. As ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here. Wat of ons dan lewe of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Want hiervoor het Christus ook gesterwe en opgestaan en weer lewend geword, om oor dode sowel as lewende te heers. Ek sê nou die dag vir iemand, man, en ek troos haar oor die afsterwe van haar oorlede man. Ek sê vir haar, luister my sussie, weet jy wat, en ek quoteer hierdie vers, ek sê, eintlik beteken dit maar net, dat as jy hier sterf, verander jy van adres. Dis al wat dit beteken. Jy verander net van adres. Want die Here Jesus heers oor die lewendes, ons hier, en oor die dode. Amen. Prys die Here. Hy's in beheer. Nou kom ons dink weer terug aan Asa se oorwinning. Die Kusiete se mag was gebreek.
geheel en al gebreek. En as jy verder lees in hoofstuk 15, dan sien jy dit, daai oorwinning het verder gelei tot die vernietiging van alle afgode wat nog te vinde was in sy ryksgebied. En die volk het opnuut 'n verbond met die Here gesluit en hulle was absoluut in blydskap en in oorwinning oor die groot buit wat hulle gemaak het en hulle wou die Here dien. En daarby het daar baie uit die noordelike koninkryk teruggekom na die suidelike koninkryk, na Juda toe, omdat hulle gesien het die Here is met die volk. Prys die Here. Wanneer die Here vir jou so groot deurbraak gee, hoor ek wat vir jou sê, dan jubel en juig jy. Dit boost jou, dit versterk jou, dit gee jou moed en dit gee jou krag. Maar onthou die smeekgebede, die vertroue in die Here, die verklaring van sy grootheid, die opgewondenheid in jou gees, die volharding in die gebed en deurbrake op deurbrake kom vir die man en vrou wat op die Here vertrou. Halleluja. Mag elke getuienis heerlikheid aan God gee. Halleluja. Nou ek wil ter afsluiting net so 'n getuienis met u deel van Johan van Heerden. Nou Johan van Heerden en Mariaan is natuurlik gemeentelede by ons en hy is by korrektiewe dienste in St. Albans en Johan het sy kom terug so 2 weke terug of wat het hy siek geword en toe hy uiteindelik nou die toetse gedoen het en die uitslag kry, toe is dit bevestig dat hy positief is en Mariaan was toe ook getoets en sy is toe ook op die ou einde positief, maar dank die Here dat ek net vir julle gou vertel hoe dit toe nou verloop het met Johan. Hy begin toe nou asemnood kry en hulle voer hom af en die dokter stuur hom daarna die ou Volkswagen fabriek wat hulle as 'n veldhospitaal ingerig het. En Johan sê toe hy op daai bedjie lê daar en hy kyk so op na die staal dak, toe sê hy vir homself, hier wil ek nie wees nie, ek dink ek gaan nou vir Mariaan bel dat hulle my moet kom haal, ek gaan liewer huis toe. Maar net daar sê 'n stem vir hom in die binneste, dit was die Heilige Gees, Johan, wees rustig, vertrou op my. En daar het hy gebid en hy het rustigheid gekry en hy het in sy hart geweet, die Here gaan hom hier deurdra en hom hier uitvat. En ek dink omtrent 2 of 3 dae daarna, terwyl hy nog daar is, toe word hy vroeg in die môre wakker met 'n geweldige pyn in die long en hy begin 'n vreeslik hoes en daar was 'n tekens van bloed in die speeksel en die dokter kom toe en hulle begin toe nou nog ander toetse doen en op oulaas stuur hulle hom toe nou, ek meen amper St. George's toe om opgeneem te word en daar sit hulle om deur scans, hulle is bang vir bloedklonte ensovoorts ensovoorts en maar hy hou vas aan daai belofte, hy hou vas aan daardie belofte en oortuiging wat die Heilige Gees hom in sy hart gegee het. En daai môre vroeg, die volgende dag, toe kom die dokter by hom en sê vir hom, hoor hy, al die toetse het gewys, daar is nie bloedklonte nie, daar is nie gevaar nie, die virus het jou longs sleg aangetas, maar ons het jou mooi gemonitor, jy het vir die afgelope paar uur op jou eie asem gehaal, jou suurstofvlakke het nie geval nie, ons gee vir jou nou medikasie en ons dink, ons kan jou maar huis toe stuur. En daai môre toe bel ek vir Adrian, sy seun, ek sê, Adrian, hoe gaan het met jou pa? Hy sê, pastoor, hou net 'n bietjie aan. Hier sê Johan, ja oom Jaggie. Ek sê, Johan, waar is jy nou? By die huis. En hy vertel my hierdie hele story. Weet, dit was vir my so 'n wonderlike verligting, want daai vorige aand en dag het baie van ons ingetree in die gebed vir Johan en dat die Here hom sal deurdra en ons bid steeds vir hulle. Maar ek wil net hê jy moet weet, as jy die Here jou toevlug maak, jou steunpunt, jou bron van hoop,
jou geneesheer, jou toekomsverwagting. Jy staan in die geloof, jy vertrou op die Here. En daai wonderlike Heilige Gees van God gee vir jou 'n woord, gee vir jou 'n versekering en die geeskommunikasie met jou gees is daar. Dan weet jy, jy het deurgebid, jy weet die Here is by jou, sy troos is by jou, sy deurbraak kom, halleluja, loof die naam van die Here. Ek wil jou aanmoedig, gemeente, ek wil jou aanmoedig, my kind, kind van die Here. Ek wil jou aanmoedig en sê, man, hou vas op die beloftes van die Here. Hoeveel beloftes daar ook al mag wees, in Christus Jezus is hulle ja en amen, tot lof van God deur ons. Wanneer ons hom aanroep, wanneer ons hom vashou, wanneer ons op hom vertrou en sy naam bely en bid, dan kry hy heerlikheid, want ons staan op sy beloftes, ons staan op sy teenwoordigheid, ons staan op sy goedheid en ons sal nie beskaamd staan nie. Loof die naam van die Here. En ons kom teen hierdie pandemie, en ons kom teen die siekte in die naam van die Here, sodat hy verheerlik kan word. Kom ons bid, kom ons staan saam, kom ons vertrou op die Here. Moenie toegee aan goed wat jou lam geestelik maak of jou verlam nie. Nee, ons gaan nie toegee daaraan nie. Omstandighede gaan nie ons lewens bepaal nie. Die Here gaan ons deurdra. Prys die Here. Jy sal ook saam met my en met Dawid kan getuig. Die Here het my smekinge gehoor. Die Here is my sterkte en my skild. Op hom het my hart vertrou en ek is gehelp. Daarom jubel my hart en sal ek hom loof met my gesang. Amen. God seën u ryklik. Kom ons bid saam. Vader, ons prys u. Ons loof u. Ons bring u eer. Ons bring u lof. Ons is opgewonde, want Here, in die Gees is daar oorwinning. En u gee deurbraak op deurbraak. Dankie dat u die siekes genees. Dankie dat u beskik oor ons lewens. Dankie dat u in ons omstandighede insien. Ons al die dinge wat vir ons nou soos berge lyk, Here, u sal die berge verskuif. U sal deurbraak gee. Ons vertrou op u en laat dit so wees tot eer van u wonderlike naam. Halleluja. Word verheerlik, Here. Amen. Mag die vrede van die Here, sy seën en sy guns en sy liefde jou hart vervul. Vertrou op die Here, jy sal nie beskaamd staan nie. Amen. The gates and doors were barred, all the windows fastened down. I spent the night in sleeplessness and rose at every sound, half in hopeless sorrow and half in fear the day would find the soldiers breaking through to drag us all away. And just before the sunrise, I heard something at the wall. The gate began to rattle and the voice began to call. I hurried to the window and looked down into the street, expecting swords and torches and the sound of soldiers' feet. There was no one there but Mary, so I went down to let her in. And John stood there beside me as she told us where she'd been. She said they've moved him in the night and none of us knows where. The stone's been rolled away and now his body isn't there. We both ran toward the garden, then John ran on ahead. We found the stone and the empty tomb just the way that Mary said. But the winding sheet they wrapped him in was just an empty shell. And how or where they'd taken him was more than I could tell. Well, something strange had happened there, but just what, did not know. And
John believed a miracle, but I just turned to go. Circumstance and speculation couldn't lift me very high, 'cause I'd seen them crucify him, and then I saw him. Back inside the house again, the guilt and anguish came. Everything I had promised him just added to my shame. When at last it came to choices, I denied I knew his name. And even if he was alive, it wouldn't be the same. Suddenly the air was filled with strange and sweet perfume. Light that came from everywhere drove shadows from the room. And Jesus stood before me with his arms held open wide. And I fell down on my knees and just clung to him and cried. He raised me to my feet, and as I looked into his eyes, love was shining out from him like sunlight from the skies. Guilt in my confusion disappeared in sweet release, and every fear I'd ever had just melted into